Goeiemôre almal. Wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bedien met 'n woord vandag. Nou kind van God, ek wil graag vandag vir jou sê dat voel dit vir jou dat as jy so kyk na die omstandighede en die situasie waarin jy is, is dit soos 'n bende wat na jou aangestorm kom. Dit voel asof dit jou net nie gaan los nie. Dit is net, ja, dit voel asof jy omsingel is deur situasies met verhoudings, met finansies, familie, vriende, wat ook al, gesondheid. Dan wil ek vandag vir jou sê dat met God wat vir jou is, kan jy 'n bende storm loop. Met God wat aan jou sy is, kan jy 'n bende storm loop. Hoor dit weer eens vandag, kind van God. Saam met my God loop ek 'n bende storm. En dis wat jy ook kan doen. Solank jy vir God het as jou fokuspunt, vir God as die middelpunt van jou bestaan, sal jy enige van hierdie aanslae sal jy kan oorkom. Ja, God het nie gesê ons gaan 'n lewe van oorvloed hê sonder probleme nie. Ons gaan wel 'n lewe hê van oorvloed met probleme, maar God gaan ons daardeur dra en dis wat hy sal doen. Solank ons aan hom vashou, solank ons nie toelaat dat die vyand vir ons gaan keer nie, sal ons in oorwinning staan, kind van God. Maar nou ook weer, depressie, vrees, al daai dinge, het ook 'n manier om soos 'n muur om jou te bou, 'n muur. Maar weer eens, wanneer God vir jou is, wanneer God met jou is, sal jy die krag kry om oor hierdie muur te spring, my boeta en sissa. Jy sal nie vasgedruk word deur hierdie muur nie, want dis nie wat God vir ons wil hê nie. God wil jou die leiding gee om daardeur te kom, om oor hierdie muur te spring. En hierdie kan jy gerus gaan lees in Psalm 18 vers 30, waar daar staan, saam met my God loop ek 'n bende storm en spring ek oor 'n muur. Dis die God wat ons dien. Solank jy jou vertroue op God sit, solank jy jou geloof volkome in God sit, is jy gewaarborg en verseker dat jy sal 'n bende kan stormloop en jy sal oor 'n muur kan spring. Amen. Amen. Ek bid vir ons graag. Here, ek bid dat ons sal weet met U wat vir ons is, met U wat saam met ons is. Liewe Here, sal ons 'n bende kan stormloop en sal ons oor 'n muur kan spring. En daarvoor sê ek vir U dankie, Here. Mag ons nie terugstaan vir enige van hierdie dinge wat ons wil onderkry nie. In Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.